Goed, graad 12 voor ek by les 21 kom. Ek moes eers gaan uitvind dit, wat is die laaste stukkie wat ek bygeskryf het, want ek het dit nooit neergeskryf nie. Jy moes nog steeds hierdie ding gaan faktoriseer het, maar toe sê ek vir jou, ek moet vir jou een clue hierso gee, want as jy gaan intik, wat ek nou nie gaan doen nie, want ek weet dit gaan nie werk nie, met jou alfa, jou hele funksiekie met die tabelliekie, en vir hom gaan sê, gaan soek vir my van min 5 tot by plus 5, gaan jy nie ene kry nie. Want al die antwoorde as ek reg is, was breekantwoorde gewees. Jou sakrekenaar kan het net doen van min 5, min 4, min, of wat jy ook al gekies het, groter is dit, maar net as dit een heel getal waarde sou wees. So daai is die wenk wat ek jou moes gee, om vir jou te help om dit te kan doen, ons moet dit doen. As dit nie een heel getal antwoord is, en so min 5 en plus 5 is nie, moet ek vir jou een wenk gee. Nou die wenk is, dat jy kan gaan na hierdie synthetiese deling toe, en weet jy moet staan minus 1/2. En dan weet jy ook, dat hy fx, sy eerste hakkie, gaan eindelijk wees x plus al, want ons moet nou nie eindelijk altyd so skryf nie, ons skryf ons 2x plus 1, maar besef jy dat dit die selfde is, min 1/2 is die antwoord. Nou goed, as ek dit dan nou vir jou gesê het, dan kon jy nou die verdere backman sommetjie gedoen het, 12, min 20, min 1 en plus 6 kon jy daar gaan inskryf het, en jy gaan nog hier en daar een snaakse geitjie kry, want somtijds kan jy een nul dalk in die middel kry, en dan verder is al weer een antwoord, enige so type ietsiekie, dit kan ook gebeur. Goed, dan gaan ek die 12 afvat onder toe, maal met min 1/2, nou 12 maal min 1/2 is min 6, reg, want eindelijk deel jy dit deur 2. Dan maal jy daar so met mekaar, ach, dan tel jy by mekaar is min 26, dan die helfte van 26, en maal met een min is dan 13, tel by mekaar is 12, en as jy die helfte daarvan gaan kry, en maal met een min is het min 6, en dis hoekom is ek baie happy, want ek het geweet, het moet so wees, die juffrou het so gesê, nie my sakrekenaar, nie juffrou. Ek moes vir jou help om te sê, x plus 1/2 is eindelijk een factor gegee. Dis hoekom kon ek dit gedoen het, ek moes jou help. Nou goed, wat het dan die ander haakie, sal wees 12x kwadraat min 26x plus 12. En hierdie hele ding is gelijk aan 0, want jy het so gesê, en jy moet vir x gaan oplos. So ek gaan nou moet faktoriseer, en die makkelijkste ding is, jy nog steeds nie oortuig het is nie, dan behoort jy nou oortuig te weet, dat definitief die nieuwe sakrekenaar gaan jou baie, baie, baie help. En die antwoorde is, 3 op 2, of 2 op 3. Wat beteken, en hierdie en obviously is x gelijk aan min 1/2, want dit was die gegewe ene, dan beteken daai, die tweede haakie moes gewees het 2x minus 3, en 3x minus 2, en as jy dit dan nie so bou gedoen het nie, hoe sou een mens om sonder een sakrekenaar gedoen het? Ek sou een 2 gemeenskapelik uitgehaal het, en heel vooraan gesit het, sou dit een verskil gemaakt het aan hierdie antwoorde, nee, en dan sou ek met 6x kwadraat min 13x plus 6, met faktore gaan werk het met 6 en 6 om my 13 te kan uitkom, 6 en 6 om my 13 te kan uitkom, so hy so gelijk het, en om by min 13 uit te kom, so is 2x minus 3, en 3x minus 2, mens kan het sonder die sakrekenaar doen, maar mense moet jouself nie in die voet skiet, terwyl jy goed het wat kan werk nie. Goed, goed, en dan kom ons dan nou vandag by die derde graadse grafiekse skets. So met ander woorde, jy kan, vir elkeen van die grafiek, as ek jou kan terugvat graad 11 toe, het jy die reguitlijn, parabool, hyperbool, exponentiële grafiek. Elkeen kon teken en sy vergelijking gekry. Teken en vergelijking gekry. Die parabool is die meeste werk gewees, want daar was, as ek x as net in een punt het, as ek draaipunt in een punt het, dan doen ek verskillende goedekies. Al die inligting is nog steeds dan, as het so bykie daar nog gekyk toos by funksies was. Nie vergelykings te kry nie. Maar dan kom nou die derde graadse grafiek, wat sy algemene formaat baie lyk soos die parabool. Maar die parabool is a het kwadraat plus bx plus c. Moe nie die mekaar raak nie. In die formule, kwadratiese formule, a, b en c is nie hierdie a, b en c nie. Want hierdie a staan voor x tot die mag 3. Goed, so, stem jy saam met my, dat as ek hierdie uitdrukking vir jou gegeet, ons was nou klaar bezig met fx, want ek moes jou leer om die x-afsnitte te gekry het,
as ek na hierdie een gaan kyk, is dit 'n derde graadse funksie. Hy kan niks, hy kan nie derde graad wees as daar nie derde graad is nie. Hy kan soms nie 'n x kwadraat hê nie, soms nie 'n x hê nie, soms nie 'n d gedeelte hê nie, maar hy moet 'n derde graadse ding hê. Eerste ding wat ek jou gaan leer is sy vorm as jy hom gaan skets. Moet as daai 'n negatiewe a waarde is, gaan hy eers dalend dan stygend dan dalend wees. Terwyl as hy positief is, gaan hy eers stygend dan dalend dan stygend wees. Ons gaan baie gou opkom by die hellings. Positief helling, negatief helling, positiewe helling. Hierdie is eers negatief, positief, negatief. En dan gaan ek daarby kom, soms het hy net 'n buig, het hy net 'n buigpunt, dan gaan hy so ietsiekie soos dit kan lyk. Lyk om so 'n tangrafiek, maar vergeet nou net vir die oomblik daarvan en hierdie enetjie gaan dan so lyk. Dis in uitsonderlike gevalle wat dit wel gaan gebeur dat hy nie draaipunte het nie, maar net 'n punt van ook, maar kom ek gaan myself nie nou vooruit gaan nie. Eerste ding is die vorm van hierdie ene gaan negatief wees. Met ander woorde, hy gaan eers afwaarts gaan en dan opwaarts. Wat dink jy gaan ons nodig hê vir al ons grafieke? Ons het y-afsnitte en x-afsnitte nodig. So vir die y-afsnit, wat gaan ek nodig hê? Stel x gelyk aan 0. En wat gaan dit dan wees as x gelyk is aan 0? Dit gaan altyd my d-waarde daar wees. Met ander woorde, dan is my y-afsnit gelyk aan minus 12. So jy het 'n punt. As jy nou vir my gegaan het en gesê het, juffrou, ek weet hy moet hier by minus 12 die y afsny. En jy darm hierdie formaat op een of ander manier daar vir my geteken dat ek kan sien, hy gaan eers daal dan styg. Dan het jy al 'n punt. Goeie nuus. Daar's altyd punte te kry. As hy daar by min 12 deurgaan, myne lyk nou net of hy draai daar by min 12, so ek weet nie. Goed, x afsnit dan. Daarvoor stel jy y gelyk aan 0 en dis wat ek en jy nou net sopas 3 of 4 of 5 van gedoen het. Hoe gaan ek dan nou hierdie sommetjie gaan doen? As ek sê 0 is gelyk aan min x tot die derde plus x kwadraat plus 8x min 12. Sy naam is mos fx en ek het mos nou hom gelyk gestel aan 0. Jy gaan dieselfde prinsip doen. Goed, eerste instinkte sou wees, deel die ding dwarsteer met 'n minus, maar jy hoef nie. Jy kan, maar jy hoef nie. So jy kan net gegaan het en gesê, juffrou, ek gaan nou op my saakrekenaar kyk, maar ek weet 'n sintetiese deling, langdeling is jou opsie. Kyk vir al in die handboek, is daar nog voorbeelde van langdeling, as jy dit graag sou wil doen, ek stel dit nie voor nie. En dan is die koëffisiënte min 1, plus 1, 8 en minus 12, en hierdie moet ek gaan soek op my saakrekenaar. So ek en jy gaan saam soek op ons saakrekenaars, jy gaan weer 'n keer vir my na mode table toe, en ons gaan inlees, minus 1x, jy hoef maar so nie minus 1 te skryf nie, x tot die mag 3, en dan is dit plus x kwadraat, en dan is dit plus 8x, en minus 12, en ek begin maar altyd weer by minus 5, en plus 5, en step 1, en ek soek en eers een wat ek sien is minus 3. So ek weet daar moet 'n minus 3 kom. So ek weet dat x plus 3 gaan die eerste faktor wees. Jy hoef dit nie hier te skuif nie, ons kan net die som gaan klaar doen en om dan na volgende een gaan skuif. 0 is gelyk aan. Die haakie gaan wees x plus 3 en wat ook al dan nou hier gaan uitkom. Sien jy waar pas dit nou in die groot skema things in. Ek wil y afsnit, x afsnit, draaipunte, al die goedetjies gaan ek hierso kry. So dan moet ek nou weer by het prinsiep gaan volg, daai minus 1, wat dan daar bly, min maal en min is een plus 3, tel by mekaar is 4, maal met mekaar is min 12, plus by mekaar is min 4, gemaal met mekaar is 12, en as ek hier kom en is nie 0 nie, dan gaan check ek net of ek nie dalk iewers ter foutjie gemaakt het nie. Wat dan beteken, hier staan min x kwadraat plus 4x min 4, gelyk aan 0, so om daar in verder te vat, kan jy na jou saakrekenaar toe gaan en die equations ding gaan doen, of as jy old school wil gaan, kan ek maar die minus daarvoor gaan skryf, en sê x kwadraat min 4x plus 4, jy hoef het nie so te doen nie, ek wil nou specifiek vir jou net alternatief wys, en dit beteken dan x min 2, en wat van hierdie minus, hy kan net weggedeel word, so dat jou x afsnitte is min 3, of dis 2, en dit sê vir my, as ek verder afgegaan het hierso, sal ek ook by 2, yes, by 2 'n antwoord gekry het. Goed,
Nou, omdat hulle dieselfde twee is, gaan ek sommer nou vir jou sê, dan gaan ek vir jou leer, as die x-afsnitte behoort daar eintlik 3 te wees, meeste van die tyd, behoort daar 3 te wees, maar as daar net een van hulle herhaal met mekaar, dan gaan hy ook 'n draaipunt wees. Dit gaan nie elke keer gebeur nie, maar dit is goed dat jy sommer van die begin af dit weet. Daai gaan nie net 'n x-afsnit nie wees nie, dit gaan ook 'n draaipunt wees, omdat hy homself herhaal. Ons gaan weer terugkom na dit toe, as ons by die vergelykings ook kom. En dan, as jy nou x-afsnitte het, en ek weet nou waar sit hulle, en ek wil nou die draaipunte hê, dis nou by die draaipunte wat ons volgende stukkie werk gaan inkom. Goed. So ek wil nou baie graag hierna toe teruggaan en uitvee, sodat ek nou kan meer spasie hê om te sê met hierdie funksie van my. Ongelukkig het ek nou die 4 borde hierson nie. Het ek 'n y-afsnit van -12. Ek het x-afsnitte van -3 en 2. Wat ek nou weet, dit gaan ook 'n draaipunt wees. Goed, want die res kan ek mos nou uitvee, jy het dit mos nou. Anyway, en ek weet wat die vorm gaan wees, nê? Dat hy negatief gaan lyk. So ver is dit my opsomming, so ver. Goed. Vir die draaipunte. Want juffrou, hoekom kon ons dit nie laas jaar gedoen het saam met die parabole nie? Want dis by die draaipunte waar diferensiasie inkom, waar calculus inkom. En daar's een goue reël. Wat is diferensiasie? Dit is jou helling. En nou, die reël is, waar ook al 'n grafiek, of dit nou 'n parabool is, en of dit nou 'n 30 graadse grafiek is, as hy draai, kyk 'n bietjie na die helling, hierdie is 'n negatiewe helling, van punt tot punt verander dit. En van punt tot punt verander het, maar daai kant is 'n positiewe helling. Maar daar, waar hy draai, sal die helling van die raaklyn gelyk wees aan 0. Geen helling nie. So dis die beginsel. Draaipunte, en eintlik wil ek nie hê jy moet dit draaipunte noem nie, ek wil hê jy moet dit stasionêre punte noem. Kom ek skryf maar hierso stasionêre punte, want kom ons kom net eers later daarby uit, want dit gaan nie noodwendig altyd 'n draaipunt wees nie. Partykeer gaan hy net 'n buigpunt hê. Vir nou kom ons praat van die draaipunte. Dis waar die helling gelyk is aan 0. Dis 'n punt werd. Nou wat moet jy nou gaan doen? Jy moet gaan diferensieer. So net toe jy gedink het jy's klaar daarmee. -1 maal 3 gee vir my -3x². Trek een af. Dan eksponent maal koëffisiënt is 2x tot die mag 1. Eksponent maal koëffisiënt is 8x tot die 0 val weg en die afgeleide van 'n konstante val weg, is net 0 en daai antwoord moet gelyk wees aan 0. En nou sit ek weer eens met 'n kwadratiese 3 term en ek is nou al net so lui soos julle om te sê, kom ons gaan equations toe, doen nommer 3, lees in -3 en 2 en 8 en die antwoorde vir die 2 gaan wees x is 2 of x is -4 op. En wat is hierdie nou? Dis die x-waardes van my draaipunte. So hier moes gestaan het x-2 en daar moes gestaan het 3x-4. Onthou, as jy sonder jou saakrekenaar gedoen het, sou jy eers gedeel het met 'n minus en dan sou jou antwoorde presies op hierdie selfde 2 uitgewerk het. Maar nou is my probleem, ek het die x-waarde, maar julle, het ek nie nou gesê die draaipunt gaan by 2 wees nie? Jy het dit nog net nie geweet nie, nou weet jy dit. As jy by jou x-afsnitte 2 het wat homself herhaal, dan sal dit 'n indikasie wees, 'n aanduiding wees dat dit gaan 'n draaipunt wees. En dit is dan nou hierdie enetjie. So, as jy nou gaan terug en ek kort mos nou my y-waarde. Hoe gaan ek dit kry? Gaan terug na jou oorspronklike funksie toe. Nie na jou helling funksie toe, nie na jou oorspronklike funksie toe. En as jy vir x, maar jy weet ons nou dis 'n x-afsnit, so dan moet dit ons nou 2 en 0 wees. As jy dit nou gedoen het, dan gaan invervang het vir f met 'n 2 en invervang het oralste met 'n 2, sou jou antwoord uitgewerk het op 0. Dan weet jy die een draaipunt is 2, 0. En die ander ene is as jy vir x gaan vervang met
minus 4 op 3 en dankie tog vir sakrekenaars, gaan wees as jy elke een van die punte vir x gaan vervang het met min 4 op 3. Goed, en iewers het ek daar antwoord, dat ek my draaipunt vir jou kan gee. En 14 op 27. Net omdat ek vir die tyd wil spaar. So met ander woorde, jou ander draaipunt is dan min 4 op 3 min 1 en 'n derde en min 18 en 14 op 27. En ek en jy kan ons grafiekie gaan teken. Vir vandag is dit dan nou genoeg dat ek net vir jou kan sê om die volgende enetjie te gaan doen. So op 'n skets. En onthou, ons maak altyd sketsgrafieke. Want al was hierdie eierstint nou 300, as ek nie geplan nie, dan moet ek net sê, kyk, daar is die eierstint van 300, maak nie saak nie. Goed, eierstint wat min 12 was, definitief 'n punt waar, dat ek hom kan sien, x-afsnitte wat by min 3, en dan ook by 2 was, en nou weet ek ook, dis 'n draaipunt by 2 en 0, en die ander draaipunt is dan nou by min 1 en 'n bietjie en min 18 ietsiekie. Stem jy saam, ek gaan naas en by Samoy daarso sit en dan wys ek net die min 4 op 3 en min 18 en 14 27ste's. Dis die draaipunt. So hy moet daar draai. Nou gaan jy sien, juffrou se gewoonte is om kruisies te maak waar hy moet gaan draai. Dat ek kan sien, maar luister, hierdie ding moet daar draai en daar draai. En nou is my skets nie so lekker nie. Ek gaan hom net so bietjie aanpas dat hy vir my lekkerder kan werk. Dat hy hier kan deur gaan en daar kan gaan draai en op gaan en draai en daar deur gaan. So dat juffrou se oorspronklike ding het gesê hy moet eers dalend dan styg en dan dalend wees gaan werk. En hulle moet almal kan sien daar is min 3 x-afsnit, y-afsnit min 12 en daar's my draaipunt. En dis dan nou jou eerste derde graadse grafiekie wat jy geteken het.